Wat is die drie dinge wat jy hierdie jaar wil bereik? Net drie dinge wat enige persoon hierdie jaar wil bereik. Nommer 1, finansiële vryheid. Nommer 2, 'n beter lewe vir jou en jou gesin en om skuldvry te wees vir 2026. 2025 was 'n slegte jaar vir almal gewees. 2026 kan jou jaar wees. Jy kan dit verander as jy dit regtig wil doen. Jy net om 'n simpel program te volg wat jy net 2 ure 'n dag hoef te werk, wat vir jou in dollar laat verdien. Die e-learning interaktiewe digitale program, 'n done for you program wat vir jou stap vir stap verduidelik hoe die aanlyn space werk en hoe jy digitale bemarking kan doen en hoe jy in dollar kan verdien. Jy kry vier programme wat jy kan verkoop. $100, 300, 600 en 900 wat die master resale rights op die program kry met 'n automated stelsel wat in die agtergrond vir jou hardloop na jou 2 ure werksdag wat jy aan jou program spandeer het. So jy het flexible tye deur die dag. Jy kan daai 2 ure opbreek soos wat jy dit wil hê. Jy het nie nodig om spesifieke tyd te sit. Jy kan daai 2 ure opbreek of jy kan jou 2 ure konstant spandeer om jou 'n program te hardloop en waarvan jy net 3 content video's 'n dag moet maak wat jy post op social media wat mense verduidelik oor wat die program gaan. As jy meer wil weet oor hoe jy in dollar kan begin verdien deur net 2 ure 'n dag te werk met jou selfoon of met Wi-Fi, los my nuwe begin of finansiële vryheid. My nommer is bo in my bio, stuur vir my 'n WhatsApp en ek stuur graag vir jou al die inligting wat nodig is op 'n PDF of request vir 'n video call en ons gesels graag met mekaar. Mag julle geseënd wees en mag Here julle bless. Lekker dag.